Liewe gemeente, ons het in hierdie grendeltyd 'n nuwe tema. Ons gee om. Ons gee om want God gee om vir ons. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. En omdat hy omgee, daarom aanbid ons hom. Geliefdes, omdat God vir die wêreld omgee, en die wêreld liefhet gee ons ook vir mekaar om en ons het hom lief. In hierdie tyd het ons gemeente soveel uitreikgeleenthede en soveel individuele uitreikgeleenthede. Ons het byvoorbeeld 'n Psalm 42 bediening waar ons mense help met besigheidsnood, besigheidsadvies, 'n persoonlike finansiële advies van kundiges. Ons het die 'n bediening netwerk@linden.org.za netwerk@linden.org.za vir mense om hulle curriculum vitae CV's heen te stuur om gedistribueer te word. Ons het skuilings wat ons help by Mes, Tsepo, uh Windsor Base, Feldon of the Thirsty uh, betrokke. Wonderlik dat hier soveel uitreik geleenthede is. Word deel. Doen dit individueel. Ons gee om. God het hier so baie vir ons om dat hy sy enigste seun gestuur het. Vir ons dat hy sy Heilige Gees gestuur het om in ons te woon, om van ons sy tempel te maak. Die Gees wat ons harte van klip uithaal in ons harte van vleis gee, harte wat kan omgee. Die Gees wat ons gedagtes nuut maak, om nie te kan dink nie te kan dink oor geleenthede om om te gee in hierdie wêreld. Daar is 'n verskeidenheid van geleenthede waar ons mag omgee en die gemeente en ek nooi jou uit om regtig deel van dit te wees. Daar's ons senior bediening, daar's ons manne bediening, daar's die vrouegroepe, groeiproe, jong mansgroepe. Ehm um, daar's 'n verskeidenheid van tegniese middels wat ons kan gebruik in platforms. Ek dink aan WhatsApp groepe, ek dink aan Zoom vergaderings, ek dink aan Microsoft Teams of Google Meet of noem maar op. So baie geleenthede waar ons vir mekaar mag omgee, mag ons meer omgee met meer hulpis, meer liefde en meer disipels. Omdat ons vir mekaar omgee, gaan die toeristingskamers voort. Neem gerus deel aan die spanpraatjies in die Oorlikerk, in die Hoëkerk en in die Ark. Ons het almal dieselfde gom wat ons by mekaar hou, die liefde van ons almagtige God. Want so lief het God die wêreld gehat dat hy sy eniggebore seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. die gemeente ons vier vandag Pinkster die uitstorting van die Heilige Gees die uitstorting van die derde persoon van die goddelike drie-eenheid die uitstorting van God op sy kerk en die Heilige Gees kan nie ingeperk word deur menslike maatreels nie genade en vrede van die drie enige God van hom wat is en wat was en wat sal kom. En van die sewe geeste wat voor sy troon is, dit wil sê van die volheid van die Heilige Gees en van Jesus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste, die belangrikste wat uit die dood opgestaan het en die heerser of die koning oor die konings van die aarde. Amen. Ons vier die uitstorting van die Heilige Gees. En Jesus het belowe, daarom het dit gebeur dat die Heilige Gees uitgestort sal word. In Handelinge 1 lees ons dat Jesus en sy disippels uh saam aan tafel was na sy opstanding uit die dood. En dat hy hulle beveel het om nie uit Jeruselem uitweg te gaan nie, maar om te bly wag op die gawe wat die Vader beloof het. En dan sê hy vir hulle dit is soos ek vir julle gesê het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. En dan sê hy vir hulle in vers 8: "Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jeruselem, in hele Juda en in Samaria tot in die uithoeke van die wêreld." So wanneer die Heilige Gees kom, sal sy disippels krag ontvang om getuies te kan wees. En ek wil ver oggend met die oog op Pinkster met jou 'n getuienis deel oor wat ek beleef het as 'n ontmoeting met Jesus. So ek wil net eers bid dat die Here ook deur hierdie getuienis sy woord en sy gees uh sal laat spreek. Ek bid daarvoor, Here, dat ek krag mag ontvang om u getuie te mag wees. Lei my deur u woord en u gees en elkeen van ons om 'n getuie vir u te wees. Seën u woord van môre en u gees môre in ons harte. Amen. So hier is waarvan ek wil getuig. Dis nou byna 2 jaar gelede wat ek saam met die gemeente op 'n uitryk in Israel was. En daar's baie plekke in Israel wat 'n mens wonder of Jesus hier was of nie. Maar by hierdie spesifieke plek uh die sinagoge van Copernicus is is een van die plekke waar waar mense kan aanvaar maar Jesus was hier. Hoekom sê ek so? Die die bouvalle wat ons besoek het is die sinagoge, die sogenaamde White Synagogue wat in die 4de eeu na Christus 'n uh, gebou is. Soos 'n baie ou gebou. Maar daardie gebou is hoeveel Leiers daarna nou ook al daarvan uh, was uh, voor dit is nog op die oorspronklike plek gebou op die ruïnes van die sinagoge van die Jode of die sinagoge waarin Jesus volgens Johannes 6 'n preek gelewer het. Nou wat met my hier gebeur het was besonder ook in die sin dat ek nie net daar kon rondstap waar waar ek weet maar min of meer hier het Jesus sy preek gelewer nie. Maar ek was alleen. Die res van die toergroep was op 'n gegewe oomblik nie by my nie en daar was ook nie ander toeriste uh op daai stadium op daai oomblik daar nie. Net nadat dit wat ek nou uh oorgetyg uh gebeur het, het daar 'n groep Chinese toeriste gekom en klikie tik klik klikie tik klik. Uh was dit toe die einde van die uh van die oomblik wat ek daar beleef het. So, wat het gebeur? Ek was bewus daarvan dat Jesus daar 'n preek gegee het volgens Johannes 6. En wat ek toe gedoen het is, ek het in daardie sinagoge gaan staan en ek het die woorde van Jesus wat hy daar uitgespreek het hardop gesê en sy teenwoordigheid beleef. En ek wil graag ver oggend met die oog op Pinkster hierdie woorde eh uh, van Jesus of 'n gedeelte van hierdie woorde van Jesus ook met jou deel. En uh ek wil vir jou vra terwyl jy hier na luister, luister veral na die verwysings van lewe wat telkens hier en na vore kom. En vra jouself dan ook af maar wat het hierdie verhaal te maak met met Pinkster spesifiek. In 'n n derde plek uh hierdie preek van Jesus, dit sal ek vir jou illustreer, was 'n besondere streng boodskap En dit het by my die vraag laat ontstaan, maar hoekom is Jesus, hy's amper kwaai? Hoekom hoekom is Jesus so streng in in sy boodskap? <coughs> voordat ek hierdie woorde van Jesus net weer sê sodat ons dit almal kan hoor, uh wil ek net vir jou die agtergrond skets. Dis baie belangrik om dit te verstaan wat gebeur het voordat Jesus hierdie preek in die sinagoge van Kapernaum gelewer het. In Johannes 6 lees ons dat Jesus een van die grootste wonderwerke doen wat hy ooit gedoen het. Hy het met 5 brode en 2 visse vir meer as 10000 mense, want die mans alleen was 5000 kos gegee. En toe die skare dit sien, toe was hulle so opgewonde uh, oor Jesus dat hulle hom met geweld koning wou maak. Maar Jesus het van hulle af weggegaan en uh toe dit donker word, het het uh, die skare gesien dat Jesus nie saam met sy disippels weggevaar het nie. Later het Jesus terwyl sy disippels nog roei, het hy op die water geloop en by sy disippels aangesluit en hulle het toe uh, aangekom by Kapernaum waar hierdie sin 'n sinagoge is. Die volgende dag het daar toe skepies gekom van Tiberias af naby die plek waar Jesus hierdie broodwonder gedoen het en toe hulle vir Jesus nie meer daar sien nie toe uh, het hulle gewonder waar hy is en toe het hulle oorgevaar na Kapernaum toe opsoek na Jesus. En toe hulle hom daar kry. Toe sê hulle vir hom rabbi wanneer het u hierheen gekom? En hierdie is nou nogal belangrik. Jesus vertel dan nie vir hulle, weet jy wat ek het nog 'n wonderwerk gedoen nie. Ek het ek het bo op die water geloop nie. Hy sê niks daarvan nie. Hy sê vir hulle, voor waarvoor waar ek sê vir julle. Julle soek my nie omdat julle die tekens gesien het nie. Die nuwe vertaling sê wondertekens, maar die Griekse woord sê meia sê net tekens. Julle soek my nie omdat julle die tekens gesien het nie, maar omdat julle van die brood geëet en versadig geword het. Julle moenie werk vir die voedsel wat vergaan nie, maar vir die voedsel wat nie vergaan nie en wat ewige lewe gee. Dit sal die seën van die mens vir julle gee. Want God die Vader het hom die volmag of die mag daartoe verleen. En dan begin hy met hulle praat. Daar's 'n hele gesprek wat jy kan lees in Johannes 6 begin Jesus met hulle praat oor die betekenis van hierdie van hierdie broodwonder. En dit dit lei tot 'n uh, gesprek wat hy dan uh, met hulle in in die sinagoge 'n preek wat hy dan uiteindelik gee in die sinagoge in Kapernaum. Die Jode begin môre dit lees ons in vers 41 omdat hy gesê het ek is die brood wat uit die hemel uitkom. Hulle sê is dit is dit dan nie Jesus die seun van Josef nie. Ons ken mos sy pa en sy maar hoe kan hy nou sê ek is die brood wat uit die hemel gekom het? En en dan as jy so 'n bietjie afskrolsel jy sien in, in vers 51 dan sê sê Jesus die die volgende. Hy sê vir hulle ek is die lewende brood wat uit die hemel gekom het. Wie van hierdie brood eet, sal ewig lewe. En die brood wat ek sal gee, is my liggaam. Ek gee dit sodat die wêreld kan lewe. Nou ek het gesê Jesus se preek was kwaai. Jesus se preek was radikaal. Dit was seker die ongewildste of een van die ongewildste preke wat Jesus ooit gegee het. Hoekom sê ek dit so radikaal? Ons is so gewoond aan aan Jesus se woorde, maar hoor mooi wat sê hy. Hy sê in die eerste plek ek is die lewende brood wat uit die hemel gekom het. Hierdie is 'n baie spesifieke, vaste uitdrukking uh, wat beteken ek is wat ek is. Dit is die groot ek is wat aan Moses verskyn het en vir Moses gesê het sê vir die Israeliete ek is het jou het jou gestuur. Dis niemand anders as Jahwe wat vir Moses gestuur het en wat aan Moses verskyn het in die Ou Testament nie. En Johannes het sewe van hierdie ek is uitsprake waar hy uh en hierdie is een van hulle. So 'n Jode wat fyn kon luister sou gehoor het maar maar hy's besig om te sê Hy, dit is die God van die Ou Testament. Dis die Here van die Ou Testament wat hier voor julle is. En Jesus laat ook geen twyfel dat hy uit die hemel gekom het nie. Hy sê ek is die lewende brood wat uit die hemel uit gekom het. So as jy as jy 'n Jood in daai sinagoge was, dan is jy nie al klaar onthuts omdat hierdie man van Nasaret wat ons ken, want dit is Jesus se gebied daai dat hy kom sê ek is die Here nie maar hy sê hy laat geen byvel by jou nie hy is die hy is die lewende brood wat uit die hemel gekom het en en dan gaan Jesus nog verder ek kan dink dat daar dat daar stilte in die sinagoge was wat dat hulle dat hulle monde oopgehang het hy sê wie van hierdie brood eet sal ewig lewe het ons reg gehoor as ons van hierdie brood eet as ons van hom eet sal ons ewig lewe In in die volgende woorde van Jesus gaan hy nog verder. Hy sê ehm um, uh, hy sê in die brood wat ek sal gee, is my liggaam. Ek gee dit sodat die wêreld kan lewe. Hy sê dis baie duidelik. Ek is nie 'n Messias vir die Jode alleen nie. Ek gee hierdie brood sodat die wêreld kan lewe. So, dis baie radikaal. Die brood wat ek sal gee is my liggaam. Ek gee dit sodat die wêreld kan lewe. Wat wat is die wat is die gevolg daarvan? Die die daar daar da breek esdry hy tydens sy preek in die sinagoge uit. Hulle hulle haak veral vas by hierdie woorde die brood wat ek sal gee is my liggaam. En en dit was 'n bietjie anders in die sinagoge, dit was 'n meer 'n uh, spontane manier van preek waar mense tussenwerpsels gemaak het. En so maar nou breek hier 'n stryery uit. Dit is so goed, jy sit nou jou jou kamera op pos, jy hou nie van wat ek sê nie en daar's 'n stryery in die in die huis oor oor uh oor wat ek nou sê. Iets daarvan gebeur hier uh in die sinagoge. En uh ons ons lees verder die die Jode toe onder mekaar begin stry en gesê, "Hoe kan hy sy liggaam vir ons gee uh om te eet?" Maar maar Jesus sê vir hulle, Dit verseker ek julle. As julle nie die liggaam van die seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle nie die lewe in julle nie. Wat sê hy? Hierdie woorde, dit verseker ek julle, is so 'n bietjie lig vertaal eintlik. Letterlik staan daar in die Griekse teks amen, amen. Dis 'n hebraïsme. Dis met ander woorde 'n Hebreëse uitdrukking wat beteken dit is waar en seker. En ek kan dink dat Daai woorde van Jesus toe hy sê amen amen, toe het die streiery net daar gestop. Want nou gaan hy verder praat. Miskien gaan hy nou hierdie hierdie streiery van ons oor sy liggaam oor sy liggaam uh opklaar. Maar maar Jesus doen nie dit nie. Hy herhaal eintlik net wat hy gesê het. Hy sê uh dit verseker ek julle, as julle nie die liggaam van die seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle nie die lewe in julle nie en dink daar was nie doodse stilte en verbasing en selfs skok in die sinagoge. En dan gaan Jesus nog verder. Hierdie preek van hom sou nie baie views op sosiale media gebring het nie. Dit raak al hoe meer ons sosiaal. Hy sê wie my liggaam eet en my bloed drink sal ewig lewe en ek sal hom op die laaste dag uit die dood laat opstaan. En dan gaan hy nog verder. Hy sê my liggaam is die ware voedsel en my bloed is die ware drank. Wie my liggaam eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Waarvan praat hy? En dan koppel hy homself nog ook aan die hemel. Hy sê soos die lewende Vader my gestuur het en ek deur hom lewe, so sal hy wat my eet ook deur my lewe. En ek kan my indink dat Jesus na homself verwys het en gesê het uh toe hy toe hy die volgende woorde sê, hy sê hierdie brood um wat uit die hemel gekom het is nie soos die manna wat julle voorvaders geëet het nie hulle daarvan geëet en tog gesterwe. Nee, wie van hierdie brood eet sal ewig lewe. En dan sê Johannes dit het Jesus gesê toe hy die Jode in die sinagoge in Kapernaum of toe hy die mense in die sinagoge in Kapernaum geleer het. 'n Radikale baie streng preek eintlik van Jesus. Wat is die gevolg van hierdie van hierdie woorde. Toe hulle hoor wat Jesus sê, het baie van sy disippels gesê wat hy nou sê is daarom te erg. Wie kan daaraan gehoor gee? Maar Jesus het vanself geweet dat hulle hieroor mor. En hy sê toe vir hulle, skrik dit julle af? Wat dan nog as julle die seun van die mens sien opvaar na waar hy voorheen was? Dit is die Gees wat iemand lewend maak. Die mens self kan dit nie doen nie. En wat ek vir julle gesê het, kom van die Gees en gee lewe. Maar daar's party van julle wat nie in my glo nie. Kom ek stop uh, Jesus se uh, se boodskap eers net hier en ek vra die vraag dan, hoekom is Jesus so streng en wat het hierdie woorde met Pinkster te maak? Die die woord is net so konsekwent. Jesus is net so konsekwent. Hy sê vir sy groot groep disippels of vir die groot groep mense wat hom gevolg het, want dis wat 'n disippel is, daar in die sinagoge, eh uh, sê hy vir hulle, skrik dit julle af. Wat dan nog as julle die seun van die mens sien opvaar na waar hy voorheen was. En dan sê hy dit is die gees wat iemand lewend maak. Die mens self kan dit nie doen nie. Het jy mooi gehoor, Jesus praat hier van van sy hemelfaart. Wat dan nog as julle die seun van die mens sien opvaar na waar hy voorheen was? En wat is die gawe wat uitgestort is as eerste geskenk na hemelfaart? Die Heilige Gees, Pinkster. En dit is wat hy sê, net die volgende vers. Wat dan nog as julle die seun van die mens sien opvaar na waar hy voorheen was? En net daarna, dit is die gees wat iemand lewend maak. Die mens self kan dit nie doen nie. En toe ek dit raak sien, Toe begin ek begryp, hoekom is Jesus so driftig hiersou? Hoekom is hy so radikaal? Hoekom gebruik hy al die pad woorde oor lewe? Want as jy teruggaan na eh uh, die sy eerste gesprek met hulle, dan praat hy met hulle oor 'n teken. En hy wil die betekenis van daai teken by hulle tuis bring. As ek nou vir jou sou vra, wat is die grootste teken in jou lewe van Pinkster? Waar het jy die kragtigste gesien dat die Heilige Gees in jou lewe werk? Dan sal jy waarskynlik 'n klomp goed kan noem. Jy sou kon sê, ehm um, ek het iemand gesond gemaak of die Here het my gebruik om iemand te genees of uh ek het in tale gepraat. Elkeen sal iets anders hê om te sê. En hierdie is alles Wonderlike dinge wat gebeur en die Here werk vandag nog so. Maar nie een van dit is die grootste teken. Dit wat ek nou genoem het, is nie die grootste teken van van Pinkster nie. Die grootste teken van Pinkster is dit wat Jesus hier sê. Dit is die Gees wat lewend maak. Die mens self kan dit nie doen nie. Die grootste teken van Pinkster is dat die Heilige Gees in ons harte gekom het, dat hy dooie harte lewend gemaak het, ons wedergebore laat word het en dat ons dan Jesus ontmoet. Sonder die werk van die Heilige Gees sal ons nie Jesus ontmoet het nie. Sou ek hom nie daar by die sinagoge in Kapernaum ook ontmoet het nie. Dis die grootste teken van van Pinkster, wanneer die Gees ons lewend maak. Ons kan dit nie self doen nie. En dis wat Jesus reg van die begin af vir sy disippels wou sê, that they don't get it. Hy sê vir hulle, toe hulle hom kry, uh en begin praat oor uh of hom vra, "Waarom het jy hierheen gekom?" En sê hy vir hulle, "Dit verseker ek julle." Hy gebruik weer daai woorde, "Amen, amen," wat hy in die sinagoge ook gebruik. "Dit verseker ek julle, julle soek my nie omdat julle die die teken, die tekens gesien het nie, maar omdat julle van die brood geëet het." en versadig geword het. Jy hulle moenie werk vir die voedsel wat vergaan nie, maar vir die voedsel wat nie vergaan nie. So, wat sê Jesus vir hulle? Julle mis die grootste teken. Julle mis my, die lewende brood wat hier staan. Julle mis julle Here, julle mis die Messias. Dit is en dit is wie wie julle moet soek. En dis asof hulle dit nie kry nie. Hulle soek 'n 'n Here wat vir hulle brood kan gee. Kom ek kom ek tref 'n 'n vergelyking. <coughs> ek word soms geïrriteerd met ehm um, uh met bedelaars by by die hek wat wat klop. En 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 wat is soms die die oorsaak van my irritasie? Wat want die persoon wat aan die hek klop is nie iemand wat uh, uh is is gewoonlik soek hy brood en geld of seep of wat ook al. My soek nie 'n verhouding met my nie. Ek is iets soos 'n kitsbank vir daai persoon. Ek moet net voorsien in sy behoeftes. En van my kant af uh is, is ek ook glad nie 'n engeltjie nie. Ek erken dat baie keer ehm um, soek ek ook nie 'n verhouding met met die bedelaar nie, maar dit is nie dis nie nou my punt nie. Dis nie besig om teen bedelaars te praat nie. Wat ek wil sê is Jesus soek. Die Pinkster boodskap sê Jesus soek nie bedelaars by sy hek nie. Wat bedoel ek daarmee? Jesus wil nie hê dat ons deur die ontvang van sy gees en deur die ontmoeting met hom homself miskyk nie. En dis inderdaad moontlik dat ek Jesus soek en Jesus dien sodat hy my kan seën, sodat hy aansien op aan my lewe kan kan gee, sodat hy basiese behoeftes uh in my lewe bevredig. Dan dan word ek eintlik die bedelaar by die hek en ek kan dit selfs met Pinkster doen. Ek kan selfs met Pinkster fokus op al die wonderlike dinge wat Jesus gedoen het wat my so great laat voel, maar ek mis Jesus self. Die kern van Pinkster boodskap is dat sy Gees my lewend maak en ek hom self ontmoet. So, uh dit is dit is 'n baie uh kernboodskap uh van van Pinkster. Dit gaan oor lewe. Dat ons Jesus self ont ontmoet. En ons hoor dit oor en oor. Lewe, lewe, lewe in hierdie uh, preek van Jesus. Um hy hy sê byvoorbeeld vir hulle as ons net weer kan teruggaan. As julle nie die liggaam van die Seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle nie die lewe in julle nie. En wie my liggaam eet en my bloed drink, het die ewige lewe en ek sal hom op die laaste dag uit die dood opwek. Ek dink Jesus is driftig want hy verstaan die werklike betekenis van van die werk van die Gees en en dat hy die een is wat lewe gee en hy wil nie hê die hoorders moet dit mis nie Wat is die volgende ding uh, wat Jesus sê? Hy het gesê dit is die Gees wat iemand lewend maak. Die mens self kan dit nie doen nie. En dan sê hy wat ek vir julle gesê het kom van die Gees en dit gee lewe. Hoor jy en hierdie is ook so belangrik vir Pinkster dat gees en woord gaan saam. Wat ek vir julle gesê het, dit is die woord van Jesus. Wat ek vir julle gesê het, kom van die gees. Woord en gees gaan saam en gee weer eens lewe. Dis die kern van van Pinkster. Gees en woord gaan saam en dit gee lewe. Dit gee die intiemste lewe. Om weer 'n bietjie terug te gaan na na Jesus se se vorige woorde in in die preek in uh, in Kapernaum. Ehm um, hy sê my liggaam is die ware voedsel en my bloed is die ware drank. Wie my liggaam eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Dit is wat Jesus wil hê deur gees en woord lewe. Intiemste lewe binne in die Drie-eenheid, want dit is binne in Jesus en dan is jy binne in die Drie-eenheid. Wie my liggaam eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Dis intiem. 'n Ander saak wat so duidelik van toepassing is op Pinkster en ek sal dit nou alles net gou vir jou opsom, is is Jesus sê, "Maar daar is party, dis sy volgende woorde, in hierdie reaksie na sy preek. Hy sê, "Maar daar is party van julle wat nie in my glo nie." en 'n bietjie verder aan net sê Jesus: "Daarom het ek vir julle gesê dat niemand na my toe kom as die Vader dit nie vir hom gegee het nie." Wat beteken dit? Dit beteken dat die werk van die Gees is ook gekoppel aan geloof in Jesus. Hierdie is eintlik 'n 'n uh, saak wat ons nie met ons verstand kan uitpleis nie. Ons moet na Jesus toe kom. Ons het 'n verantwoordelikheid, soos daardie mense ook gehad het, om te glo. Maar terselfdertyd, wanneer ons glo, is dit iets wat Die Vader vir ons gegee deur sy Gees. Sy Gees werk hierdie geloof in ons harte. God gee ook altyd eers dit wat hy vra, maar hy vra ook van ons geloof. Kom ek som die Pinkster boodskap wat uh hier in veral die reaksie op Jesus se preek vir my baie duidelik geword het. Die eerste is Pinkster is nie 'n losstaande tipe fase wat ons moet sien ons is nou in die tyd van die Heilige Gees nie natuurlik is ons maar dit is alles deel van een koninkryksverhaal en van een evangelie dit sien ons as ons sien hoe spontaan Jesus hieroor Pinkster begin praat in 'n preek in 'n koninkrykspreek oor die betekenis van die brood dis die eerste gedagte die tweede gedagte is Pinkster is 'n teken van lewe dat die Gees die wonder van lewe bring wat ons oor en oor en oor in Jesus se woorde hier sien. Die derde gedagte is dat wat duidelik uit Jesus se se woorde uitkom is dat met Pinkster mag ons nooit woord en gees losmaak van mekaar nie. Woord en gees werk kragtig saam en dit bring lewe. En 'n vierde gedagte is dat geloof in Jesus en Pinkster het alles met mekaar te maak. Dit is sy gees wat die geloof in ons harte werk. Hoe eindig hierdie preek van Jesus in in Kapernaum? Ek het gesê dit is as jy kyk na volgelinge, is dit sy een van sy heel swakste preke. Jesus het van die begin af geweet wie nie aan hom glo nie en dan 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 sê hy, daarom het ek vir julle gesê, ehm um, Daarom het ek vir julle gesê dat niemand na my toe kom as die Vader dit nie vir hom gegee het nie. En dan lees ons in Johannes hieroor het baie van sy disippels omgedraai huis toe. En hulle het nie meer saam met hom gegaan nie. En dan sê Jesus vir die 12: "Wil julle nie ook weggaan nie?" En Petrus sê vir hom: "Here, waarheen sal ons gaan?" Hy verstaan die Pinkster boodskap, die Gees werk in sy hart. Here, waarheen sal ons gaan? U het die woorde wat ewige lewe gee en ons weet dat u die heilige is wat van God af gekom het. En ek wil vanmôre ook vir jou vra. Waarheen wil jy gaan? Wat het jy meer nodig? Jesus sê: "My liggaam is die ware voedsel en my bloed is die ware drank. Wie my liggaam eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom." En daarom wil ek graag vir môre weer saam met jou nagmaal vier terwyl hierdie hierdie woorde op die skerm bly. Dink hieroor. Wie my liggaam eet en my bloed drink het die lewe in hom. My liggaam is die ware voedsel en my bloed is die ware drank. Wie my liggaam eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. En gee dan die brood vir jou geliefde. Vir die lid van jou gesin, vir wie jy ook al bedien of as jy dit op zoom doen vir iemand anders, praat hou en gee die wyn of die druiwe sal en vier dit dat jy een is met Jesus. Kom ons vier nou saam die nagmaal van die Here. Han leef met die krag van die Here se gees in jou hart. Jy sal kan Van die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die innige gemeenskap met die Heilige Gees is en bly met jou. Amen. Baby, soll ich anbei, in wie soll kann verstand, a storm winde dreuß. Ich bring mein hart für ihn, hier soll mein streben hier. Ich find mein russen neu, endl ei mein U is woorden van leven u alleen? Hoe hier gissen aan die leven u alleen? Bij u is woorden van leven u alleen? Met u alleen? sonondeliefe u alleen by u is borde van lewe u alleen net jy